Goeiedag. God het vir elkeen van ons 'n rekenaar gegee. Met die rekenaar kan jy jouself deel, jy kan skryf, jy kan luister, jy kan musiek ervaar, jy kan na grafieke kyk om te sien hoe die lewe vorder, hoe goed gebeur. Jy kan met ander deel, gesels en nog vele ander goed. Die rekenaar wat God vir ons gegee het, is 'n geesvervulde lewe waar ons werklik met hom kan gesels, werklik met hom kan deel, waar ons in gebed voor hom kan stil wees, waar ons sy stem kan hoor en na hom kan luister, waar ons altyd aanlyn is, waar die Here ons in kontak met hom hou, waar die geheue van hierdie rekenaar nooit vol word nie, waar hy nooit crash nie, wat hy nooit probleme gee nie. Ons bly aanlyn, ons bly in kontak met hom. Ons kan kyk hoe ons lewens vaar voor die Here en ons kan aangaan elke dag. Soos jy voor jou rekenaar sit, jou gewone rekenaar, onthou dat daar 'n goddelike rekenaar is waarmee die Here met jou werk en waarmee jy kan werk en kan weet jy is in kontak met die Here elke oomblik van elke dag. En hy is daar. Hy sien jou en hy is lief vir jou en hy los jou nooit alleen nie. Mooi dag vir jou.